As ons het vandag die groot voorreg gehad het om met oom Willie te gesels en hy het ook sy legacy board vandag onderteken. En oom Willie, ons het dan nou altyd so ouer gewoonte, so vinnige 15 skietvrae wat ons die legendes vra. Dis maar net om so 'n bietjie oom hulle se mening te toets en al die debatte wat rondom 'n braaivleisvuur gehou word, daarom te kan uitklaar, want Dit moet ons nou 'n sê vraag wees wat 'n mens kan beantwoord. Dit moet nie bo kan my vuurmaakplek wees nie. Van Wyk? Wel, al wat oom moet doen is oom moet so vinnig antwoord as wat oom kan. Okay. So oom Willie, die eerste vraag. Wie is oom se gunsteling speler in die huidige Bokspan? Twee. Pieter-Steph du Toit en Malcolm Marx. Oom moet die Springbokspan kies wat teen die All Blacks gaan opdraf daar in die 1970s. Wie kies oom op skramskakel? Vir Gerry Sonnekus of vir Divan Serfontein? Loshande Divan. As oom enige ander posisie sou moes speel, as oom nou nie 'n haker was nie, watse posisie sou oom graag wou speel? Ek sou flank speel, want jy weet, hulle staan net hang aan die kant rond. Sou Mof gesê het vir Thys, jong, jy pla my, gaan vang die vleuels. Jy weet, en dit het vir my lekker geklink. Toyota of Ford? Toyota. Wie kies oom op flank vir daai flanke wat oom nou sê so rondhang? Kies oom vir Rob Louw of kies oom vir Jan Ellis? Jan Ellis. Oom was nou natuurlik 'n gedigte haker gewees, so ons is bietjie nuuskierig. Wat het oom die meeste geniet, die skrams of die lynstaande? Lynstaande, dis die maklikste. As oom die geleentheid gehad het om weer teen 'n internasionale span te speel, sou oom teen die All Blacks wou speel of teen die Britse en Ierse Leeu's? Teen die All Blacks. Sê vir my oom, met oom 'n nat, modderige veld verkies bo harde droë veld? Nee, harde droë veld dan baie lekkerder as die modder. Oom het nou die voorreg gehad om in 'n hele paar Curriebeker finale te speel. Party teen die WP en party teen die Vrystaat en een of so teen Transvaal. Watse loskakel het die grootste vrees in oom aangewakker? De Wet Ras of Gerald Bosch? Gerald Bosch. As oom nou nie vir die Noord-Transvaal gekies was nie en oom was nou verplig om vir 'n ander unie te gaan speel, sou oom eerder vir die Westelike Provinsie of vir Transvaal wou speel? Nee, ek sou Westelike Provinsie speel. As oom moes kies, sal oom by die braaivleisvuur 'n glas wyn drink of 'n koue bier? Ek sal 'n glas droë wit wyn drink met 'n lekker klompie ys. Wat wil oom eet, 'n skaapchoppie of 'n lekker steak? Skaapchop. Wie was die heel beste rugbyspeler waarteen oom of saam met wie oom ooit gespeel het? Naas Botha. As oom een wedstryd in oom se lewe oor kon speel of weer kon speel, watse wedstryd sal oom graag weer wou speel? Jong, ek sou graag die wedstryd oor wou speel waar ek nog teen 10 vaskoppe verloor het. Want ek dink as ek hom oor sou speel, kan dit net beter gaan. Teen wie was dit gewees, oom? Teen Suidoos-Transvaal, teen Richard Cook. Ek gee hom al die krediet. Ek sê nie, ek maak ook nie verskonings nie. Ek wil maar vra oom, partykeer sê die hakkers, dis nie hulle skuld as hulle mishak nie. Die skramskakels kom hulle te na of was Nee, daai was maar my fout uit en uit gewees. Nou, dankie, nou weet ons en ek dink nou sal dit ons help om daarom ons besluite daar rondom die braaivleisvuur ook weer te maak. Dankie dat ons saam gekuier het, dit was wonderlik. Groot plesier.